es que me dio la mano y me atendió, es que quiero viajar en el arco y sin todo. Kant afzien, profiel. En het is goed. Verkies. Ja, arm. Dat als je het niet op wat een mooi zong hebt. Als je hand, 5 van mij. Ja, dat is fantastisch. En daar is tussen die benen, en daar sit die totie. So allemaal was raar. Daar is die 2 bene, wijd op die knie, daar is naalstring, maar hier is die penis. So dit is die definitief nie. En jy kan self sien. Ek dochterkie daar die naalstringkie. Kijk, kom ons gaan weer terug. Jy sal kan om ons kyk, nou, sy bene nou nie meer so lekker oort nie. As die gezicht, die oogkast. Is dit nou van boe af? Ja, neus. So tussen die bene deur. Daar gaan ons nou tussen die hoof. Nou, waar het dit helemaal op toe daar? So dit is nou net om een split seconde betijds. Want daar is sien jy daar, daar is die totie, en hy word nie rooi en blauw soos die naalstringpulsasies nie. Ok, so dit is definitief a... Ja, dit is nie a mistaken identity. Ach, dit is fantastisch. Al is by mekaar, met die naalstring en die pipi, maar daar is ons die opzicht, dan sien jy die pipi blij a pipi en die ander word rooi is naalstring. Dus so die rooie en blauw maak is die sterk bloed. Pulsaties, die bloedvloe, ja. Oh God. So het die 2 arms gesien. En hy is lekker opgetrek in een bol, maar dit is nou die fetale positie wat hulle van praat. Ja. Alles wat kan buig, is gebuig. So die kop is op die bors, die heupe is gebuig, die knie is gebuig, die hande is toe. Al die swart vrugwater. So, is daar op die stadium nog gesonde hoeveelheid vrugwater? En die kraan toe ramp nou op die stadium, want het lyk of papa gegroei het. Kraan ramp length is net die probleem is omdat die bobbetjie so geflex nie het, gaan ons nie die rechte afmeting kry nie, so dis definitief langer as 91, en as ons dit insit by kraan ramp, dan sit 15 en die 16, nie omdat die baba nie groei nie, omdat hy gekruil is. So mens kan maar sê so plus minus 100 mm, 10 cm. So as jy dan grootte wil kyk, of een idee van groei, is daar die brein? Dan meet jy die kop deur. Is daar die... Daar is die kop van boven met die brein. Sjoe.
is BPD en dan sien jy dit 16 weke, so jou bobbels groei is rap. Dit help nie ons meer die ander goed nie, 20 weke gaan ons die buik omtrek en die femur ook meet, want dan gaan ons een gewigskatting krijg. Okay. Dit kan nie gaan op die meet, maar dit is nie, dus, het gaan nie vir ons meer inlichting, dit is die femur. Dit is die femur, met die femur. 16 weke, 3 weke al. Okay. So jy gaan lang bene, jy. Ja, is recht. Recht. Recht is normaal. As het lang was, sê het 18 weke. Met die 12 weke ene, was ons 5.8 centimeter. Ja, ons is definitief dubbel in size. Dwars net hierdie die buik, so ons moet die buik omtrek. I see. 17. So hy gaan een groot pijn sê, soos pa. Dit kan ons al sê. Dat is goed. So maar alles lyk daarom reg en alles, daar was nou al die hande en skoppe en koete. Dit is nou van bo af, so voor die lyfie gesê. Och, moeders. Daar skop nou bietjie van mama toe. Kan sê dan nog